Mense, goeiemôre, ek vertrou dit gaan sommer klop disselboom met elkeen op hierdie pragtige maandagoggend, wat 'n voorreg om weer met jou te kan gesels, en welkom, ja, welkom by Frik se bakkie boodskap. Man, dis 'n lieflike môre hier in die Kammiesberge, in die hartjie van Namakoland. Ek is weer eens op pad plaas toe, en dankie dat jy saam met my ry. Nou mense, ek wil gou met jou gesels van weer oproepe wat ek kry van mense wat vir my vra, Frik, sê gou vir my, wat is die tekens, wat is die kenmerke of die eienskappe van my geestelike groei? Ek wil daarom weet of ek geestelik groei. Ek lees my woord, ek spandeer tyd met Vader, ek gaan na 'n klein groepie toe of na 'n huisgemeente of ek gaan na die gemeente toe. Ek wil daarom net weet, groei ek? Want dit is moeilik bepaalbaar. En ek wil juist vanoggend, terwyl ek op pad plaas toe is, gou dit met jou bespreek, sommer net my hart met jou praat oor wat het in my lewe gebeur. Wat was die tekens in my lewe toe ek begin geestelik groei, want ek dink dis almal se begeerte, nê, om geestelik te groei en om my geloofswandel te verdiep in Jahwe die Almagtige. Dat ek bewus word dat ek groei ten minste. Ek dink is 'n moeilike proses vir baie mense, want ons groei partykeer, maar ons weet nie ons groei nie. So die nommer 1 teken vir my is natuurlik die begeerte wat ek het om in Vader se teenwoordigheid te kom. Ek het daai begeerte om sy woord te lees en om tyd met hom te spandeer. Ek geniet Vader se teenwoordigheid, en dis hoekom Shabbat vir my so belangrik is, want Shabbat is die afgesonderde tyd met hom. Ek geniet dit. Ek het hierdie begeerte ek kan nie wag as ek wakker word in die môre om die woord te vat en daaruit te lees, om te sê, Abba, Jahwe die Almagtige, ek wil U loof en prys van die opkoms van die son tot die ondergang daarvan, wil ek U prys. En dan die tweede belangrike punt wat vir my belangrik was, ek weet nie vir jou nie, jy dalk miskien jou eie eienskappe, en dalk gee hierdie boodskap vir jou riglyne wat jou kan help in terme van jou geloofswandel en geestelike groei. So nommer 1 myne is die begeerte, tyd om te lees en te aanbid en Vader te eer, en ja, om hom te aanbid. En dat wat vir my baie belangrik was, die teken wat ek opgetel het by my, wat vir my belangrik was, ek wil net vandag hierso groet. Goeiemôre. Is lekker om mense te kan groet, nee, is lekker om net vir iemand te sê, goeiemôre, gaan dit goed met jou? Ek dink dis ook 'n teken. Hoe dit ook al sê, 'n merkwaardige groei in jou gebedslewe, in jou aanbidding, 'n groei in jou spraak, die manier hoe jy Vader benader, daar's protokol, die merkwaardige kennis wat jy het van sy woord, wanneer jy sy woord lees, dat jy dit verstaan, dat jy die dots sal connect, om nader te kom aan Elohim, om gevul te word deur sy Ruach, deur sy Heilige Gees. Ek dink dis 'n belangrike teken. Nou die môre staan ek in my studeerkamer, dis ook my studio, en ek lees die woord, en ek staan sommer op en ek hef my hande op, weet daai tipe van ek sê, Vader, vul my cup, till it overflows. Halleluja. Nou, ek en jy is sy tabernakel, ons is sy tempel, en ons moet gevul word met sy Ruach, met sy woord, met sy gees, met sy teenwoordigheid, anders is ons leeg, en ek dink dis 'n teken van geestelike groei, en waar my geloof verdiep in Meester Yeshua. Hoekom Meester Yeshua? Want hy is die weg, die waarheid en die lewe, en waar die woord, hier is belangrik, wat ek nou vir jou gee, wanneer sy woord gestalte kry in my binneste, en my leefwyse getuig van sy woord, my spraak, my besluite, my reaksies getuig van sy woord, in terme van my optrede, om sy karakter te gaan uitleef. Sy woord raak deel van my algemene spraak. Ek praat nou die dag met iemand, ek het gaan hout laai by 'n plek in Springbok in die industriële area, en toe ek daar kom, toe vra die persoon vir my, hoorie, is jy 'n man van God? Ek sê, hoekom vra jy my? Hy sê vir my, want ek kan dit hoor in jou spraak, dit is vir my 'n teken. Abba, dankie, Abba,
En ek wil nederig wees voor die aangesig. Met ander woorde, my spraak verander, my besluite verander, my reaksies verander en die resultate in my lewe verander, want ek wil verander ooreenkomstig sy karakter en sy wil. En dis 'n teken dat ek is besig om geestelik te groei. Practice makes you, nee, nie perfect nie. Practice brings development. So wanneer ek en jy die woord lees, dan is Vader besig met ons om ons te laat groei. Hy ontwikkel ons om in sy karakter in te kom. En wanneer ons in sy karakter inkom, dan het ons posisie. Mense, sy karakter verander ons. Hier is die volgende teken, en kyk gou of dit by jou aanwesig is. Soms, ek steun nog daarmee, maar dit bly tussen ons, asseblief. Ons praat nie hieroor nie, dit bly tussen ons. Een van die volgende kenmerke, dat ek en jy werklik deel is van Vader se koninkryk, en wanneer ons groei, geestelik groei, is natuurlik wanneer ons beginne geduldig raak. Ons is nie meer so kort van draad nie. O nee, ek is 'n moeilike man, ek is gevul met woede. Nee, jy is nie. Jy's 'n man van God. Jy's 'n man van God. Met ander woorde, wanneer die eienskappe soos geduldigheid, vriendelikheid, regverdigheid, geregtigheid, reg, daai tipe van dinge, wanneer dit begin 'n deel word van jou mondering, dan moet jy weet, jy's besig om geestelik te groei. Wanneer die vrug van die Gees jou lewe deelagtig word, soos opgeteken in Galasiërs 5 vers 22, gaan lees dit vandag. Wanneer daai vrugte deel word van jou lewe, moet jy weet, dis die resultaat van jou geestelike groei in jou lewe. Dan begin jy te verander. Jy begin 'n sagte mens word. Nee, ek sê nie mense moet op jou trap nie, dis nie wat ek sê nie. Maar jy word gevul met Vader se barmhartigheid. Ek het 'n baie goeie vriend, hy sê vir my, Frik, ek het 'n beter woord as genade. En dis die woordjie barmhartigheid. Man, baie dankie daarvoor. Wanneer die Gees van God deel word van jou lewe, en jy is besig om geestelik te groei, en jy verdiep jou geloofswandel in Meester Yeshua, begin jy verander. Barmhartigheid word deel van jou lewe, en jy word 'n persoon van vergifnis. Bitterheid is weg, neerslagtigheid is weg, woede is weg, vrees is weg, moedswings is weg. Ek sukkel nie meer met onvergewingsgesindheid nie. Dis 'n eienskap, dis 'n teken. Jou fokus verander. Of jou fokus moes al verander het, van selfgesentreerdheid na diensbaarheid. Dink gou daaraan, wat het Meester Yeshua kom doen met die disippels? Hy het hulle voete gewas. Hy het diensbaar geword. Hy was vir ons die voorbeeld gewees. So wanneer jy gaan toets of jy geestelik groei, dan verloor ek die eie ek. Ek self kom uit die pad uit. Selfgesentreerdheid verander in diensbaarheid. En daar's vrede by so 'n persoon. Wanneer jy daai vrede het, wat hierdie wêreld nie vir jou kan gee nie, ten spyte van waardeur jy gaan. Die oorlog kan kom, hulle kan skinder van jou, hulle kan sleg praat van jou, jy kan dalk miskien deur 'n finansiële dip gaan, jy kan dalk emosioneel seer wees in die seisoen, maar ten spyte daarvan, is die teken van geestelike groei, dat jy vrede sal hê in jou binneste, en daai vrede wat nie gemeet kan word aan die dinge van hierdie wêreld nie. Dis die tekens, dis die eienskappe, en dis die kenmerke van iemand wat besig is om geestelik te groei. Dit was lekker, baie dankie, dit was lekker gewees om saam met jou vanoggend te ry op die bergpas in die Kammiesberge op pad plaas toe. Mag jy 'n geseënde dag geniet, en dankie dat jy saam groei, dankie dat jy wil verander, en dankie dat jy Vader se teenwoordigheid geniet, en daarom seën ek jou vandag met sy teenwoordigheid, en dat hy jou vandag sal seën met alle hemelse seëninge. Mense, baie dankie, Frik Beideman, tot 'n volgende keer, Shalom.